Het is my heerlijk om jou vandag bekend te stel aan Stefanie Burger van Darling. Stefanie tuiskool haar kinders nog nie lank nie, maar Boeta is sy aan die gang en vol idees. Een van haar idees wat my baie opgewonde maak, is dat mens elke ochtend met van die lekkerste dinge moet begin, soos gunsteling boeke of activiteite. Maar ons praat ook oor hoe haar tuiskoolreis begin het en hoe dit nou verloop. Lekker luister. Ek praat nou met iemand in Darling. Dis reg, ja. Hoe lyk dit daar vandag? Wel, vandag is een beetje bewolk, maar is grasgroen en het is wonderlijk om het te sien na 3 jaar se droogte. Het ons rarig begin wonder, wanneer gaan die genade van boe weer kom? En die boere het baie gewonder en baie hard op hulle knieën geblei, maar uiteindelik is die baie reen, so ons klaar glad nie daar oor nie. Ons die kinders hoop vir een beetje son en wens is somer, maar ons sê maar niks. Want is eigenlijk al aan die einde van julle reenseisoen nou, ne? Dit is eigenlijk, maar oordat die reen so lang weggebleid het, het hy ook bietjie later gekom hierdie jaar. So ek dink ons sal seker nog tot so oktober toe reen kry, en ons mag tot desember ook. Ons kry party kersfees daar wat ons reen het. Hoe is een mens so bevoorreg om in Darling te bly? Wat maak jy in Darling, dat jy daar op daai mooie plekje kan bly? Ach, dit is eintlik maar een resept gewees vir bietjie weghardloop uit die stad uit. Ons, ek en my man is beide van ander plekke van die land af. Ek is eintlik van Pretoria af en hy is van Natal af. En ons het mekaar in Johannesburg ontmoet en ons weet gekruis in die Kaap weer. En ons het maar ons voete gevind in die Weskaap, en ons hou maar baie van die Weskaap, het is maar in ons bloed. So ons was oorspronkelijk in Melkbos, en ons het so, is nou so, hoe oud is ons oudste, is nou so 12 jaar wat is in Darling bly. So dit is maar eintlik net een ontsnapmechanisme, want hy werk elke dag in die stad, en ek het ook vir lank in die stad gewerk. Maar ons voel, ons wil ons kinders bietjie nader aan die natuur groot maak. En dan natuurlijk is die oumas en oupas bly in Darling. O, goed. Oupa aan Paulusse kant boer hier op 'n plaas net buite Darling. En my eie male bly net op hierdie stadium so 'n straat onder ons. En dis eintlik ons bure. O, dis lekker. Goed, en hoeveel kinders het jy? Ons het 2. Ons oudste is Estian, hy is nou 14. En dan het ons meisiekind is nou 8. O, goed. En jy het altyd getuiskool? Nee, glad nie. Dit was altyd my wens om te tuiskool. Estian was so voor graad 1 en toe het ek vir papa gesê, ek dink, ons route met tuiskool wees, hier is nie baie skole in Darling nie. So dit was my altyd 'n bietjie van 'n probleem om te weet waarheen gaan hy gaan, hier is ook nie in hoërskool nie. En die uiteinde van die saak is, hy is toen nou maar eers na die klein private school hier op Darling. En maar bietjie moeilik aangepas. En uiteindelik na 'n publieke school toe in Malmesbury, wat so 20 minute weg is uit Darling. Uh-huh. En toe het kleinsis sy beurt gekom vir school toe gaan. En ek wou nog steeds eintlik hulle maar van die huis af laat school gaan. En dit het nou maar net nie so beskore gewees vir ons nie. Ons het ons eie besigheid begin in 2011, en dit het net vir ons gevoel as vir ons nie beide gaan kan handhaaf en kan ons vingers op alles heen nie. So ons het hulle maar in die school gehou, eintlik met die wete dat dit nie is wat moet gebeur nie, en ons het maar ook gesien hoe ons kinders daaronder lei. En toe laas jaar, die begin van die jaar, my kleins is graad 1 toe gaan, en die uiteinde van die saak is dat sy gekies het, daar keuse was privaat school wat so 40 minute weg is van hier af, en Oubiet het gesê hy sal saam gaan, want daar was 'n hoërskool, en die twee is toe soon toe, en het vir 6 maande daar deurgebring, maar Michaela het verskriklike angs ervaar en het glad nie aangepas in die school. En toe het ons nou maar met hulle bespreek, vooral eintlik meer met Estian oor dat hy nou ouer is, en hy het dit eintlik, hy was heel gelukkig daar. Ons een paar dingetjies wat hom wel geplaat en die feit dat die dae so lank is. En ons het nie gesinstyd nie en ons sien hulle nie. En die gejaag, een mens jaag van plek A na plek B en naweke sport. Ons allemaal maar bietjie begin vang.
En dit was maar met hom ook hoofsaaklik bespreek, hoe sal hy daar voel as hy ook huis toe kom en thuis kom. En hy het dit openhartiglik ervaar en het dit ontvang en gesê hy sal enige tyd doen. So toe het ons al by die skool uitgehom en ons paadjie so begin stap, so ons is eintlik nog jong, ons is nog van die nuwelinge in die tuiskool omgewing. Ja. Ons voete is maar nog nat en ons voel en vat maar nog hier en daar, vind maar nog dinge uit vir onsself wat werk en wat nie werk nie. Maar jy het gesê, Estean doen iets online, hy is by online university of iets, wat het jy, het ek het nou reg verstaan? Hy het, oorspronkelijk het hy eers saam met ons uit natuurlijk is een bietjie van die school, want hy moes so 7 jaar sy school uit sy systeem uitkry, so ons het hom na die school en net een bietjie homself laat vind, want na die juli vakantie laas jaar het ons letterlijk gevoel ons kinders is zombies. Hulle het net hier gesit, hulle wou niks doen nie, as ek vir hulle vraag, kom ons gaan bietjie uit, kom ons gaan stap bietjie, kom ons gaan plaas doen, kom ons gaan fliek, of ons doen net iets, is dan antwoord elke keer nie, ons is moe. En dit was eintlik maar ons keerpunt is, dat ons besef het, hulle is lewensmoeg, en hulle is so jong, ons kan nie dit aan hulle laat gebeur. Ja. Toe het hy eerst saam met ons, net letterlik die 3 hoofsaaklike dinge gedoen, wiskunde, taal en wetenskap het ons bietjie aandag aan gegee en lees. So, en daarna het ons besluit, hy moet nou vir ons sê, wat sal hy graag wil doen? Nou, hy was nog altyd een rekenaar boven, of een technologie boven, nie so seer een rekenaar boven nie, maar hy sal altyd lief vir technologie. En dit het hy vir ons gesê, hy sal nogal daarvan hou om te probeer, kyk hoe lyk die online schooling. Ja. Nou, dit was ook vir ons een nikkie, een totaal alle nikkie, want dit beteken ons gaan die Amerikaanse schoolsysteem volg, wat hy baie graag wou doen. Ja. Op sy hele excuse toch? En so het ons ingeskryf, ons het natuurlijk een hele paar plekke deursoek en onderzoek en nagevors, en ons uiteinde was dat ons besluit het, ons gaan eerder vir een Suid-Afrikaanse verskaffer gaan, voordat dit net dit makkeliker maak met tydzones. O ja. Dit ons net nou afgekom op, al is een paar keuses, natuurlijk die wat die Suid-Afrikaanse curriculum ook verskaf, en dit is besluit ons gaan met South African Virtual School, wat focus daarop om die hoërskooldiploma is jou einddoel, die Amerikaanse hoërskooldiploma. Ja. En hulle werk met ander woorde met Florida Virtual School as hulle curriculum verskaffer. Maar hulle is in Suid-Afrika gesetel. Hulle is in Suid-Afrika gesetel, ja, hulle is hier in die Kaap, en hulle tutors is in die Kaap, so daar is niks snaakse tye van die middernagtelike ure, wat hy hoef online deur te gebring het, om sy werk te voltooi nie. En wat hy vreeslik geniet het daarvan is, dat het so bietjie totaal nou out of the box is, vir dit wat hy aangewoond was. O ja. Hy is baie lief vir geskiedenis, so hy het die kans gekry om world history, soos hulle dit noem, vir die eerste keer reg in sy lewe, bietjie in diepte in te gaan in antieke geskiedenis. O ja. En dit was nog altyd 'n groot liefde by hom. Ons het altyd gespot toe hy jonger was en gesê, hy is eintlik maar 'n medieval knight. Want in sy drome en in sy lewende lywe is dit wat hy homself as gehandhaaf het vir seker omtrent 6 jaar. Ja. Was hy 'n knight gewees. Ag, moeder. Maar dis baie mooi ideale daai. Ek bedoel, hulle het baie hoog. Ja, dis nie sleg nie. Is nie 'n slegte model nie, ja. Nee, daarom nie. Nee. En dan het hy natuurlijk iets anders ook te toon in die boks gedoen en hy het besluit hy gaan Spaans neem. Ja. Wat vir hom, hy wil nog altyd graag een ander taal geleer het, Europese taal. En dit was nou vir hom die gilde geleentheid om so 'n bietjie voet in die deur te kry. So hy het dit ook vreeslik geniet en het verskriklik goed gedoen daarin. Hy het ons allemaal eintlik nogal verbaas en ons besef ons het dalk 'n taalkundige op hande. Het is nie altyd gedink het nie. En hy het geblom. Daar was maar daar wat dit maar moeilik gegaan het, want soos 'n tiener is,
raak hulle maar, soos hy vir ons een keer gesê het, hy het sidetracked geraak. Ja. En so bietjie op ander dinge wat hom geïnteresseerd het gefokus. Was het maar moeilik en is ook maar een groeikurwe vir hulle om te leer hoe om hulle studietyd te handhaaf en hoe om hulle eie beplanning te doen. Waar hulle gewoond was aan een schoolsysteem wat alles vir hulle eintlik gedoen word. Moet hulle nou hulle leer ervaring in eie hande neem en hulle moet het hulle eie maak. En dit was een baie goeie leerskool. En is dit een formele stelsel, dus toetsen en take en werk? Dit is een redelijke formele stelsel. Hulle het nie so seer die examenmodel waarin ons gewoond is in een school, wat so angstwekkend is nie. Ja. Hulle lese is online en hulle het baie leeswerk om te doen. En dan het hulle navorsing, want daar is of dit is een taak wat moet ingehandig word, een diepte taak, wat hulle self navorsing moet doen na die thema wat bespreek is, of hulle moet een kort toets aflever. Goed. En so hulle kry, baie keer kry hulle dadelik die punte as dit een toets is, en as dit nou een taak is, dan is daar so wagperiode van so 3 dae of so, wat hulle wacht vir die tutor om dit na te sien. En dan kry hulle terugvoer van die tutor af, gewoonlik skriftelik en mondelings, met een Skype-sessie wat gewoonlik afgehandel was. En hulle eksamens is hoofsaaklik mondelingse eksamens. Wat vir baie kinders, ek dink, 'n wonderlike uitkoms is, wanneer hulle sukkel om te skryf, of hulle byvoorbeeld disleksie het, of enige so type leergestremdheid, want dit stel hulle in staat om eerder deur gesprekvoering wel hulle kennis weer te gee. Ek is baie bly, want ek het gehoor van SI Virtual School en ek het niks daarvan geweet nie, en ek het nie besef jy is daarby betrokke nie. So, hierdie is wonderlike nuus, dis lekker nuwe inligting, weet baie ja, dan. Nee, ach, en die tutors en die personeel is wonderlike, ondersteunende personeel wat regtig die kinders probeer uithelp waar hulle vassak en wanneer hulle soos 'n typiese tiener nou maar sukkel om op program te bly en bietjie agterraak en so, jy het 12 maande om die program te voltooi. So hulle help jou en alles is vir jou beplan. Jy het 'n dagboek wat jy moet volg, dit is aanlyn. As jy agterraak, dan moet jy dit net bespreek met hulle en hulle kan jou tydlyn vir jou bietjie herstel, want daar is 4 weke wat toegelaat word vir vakansie. Oh ja. So dit is baie ondersteuning. En ek dink vir iemand wat bang is om dadelik die stap te vat, om alleen die tuiskool ding aan te durf, is dit ook 'n uitkoms. O ja. Gee kans vir iemand om te sien waar dit gaan. Nou, wat, waar ek spyt is, ja. Moet ek sê, is ons het baie keer om dalk 'n bietjie te veel gedruk. En gesê, jy moet bietjie vinniger daar. En nou dat ons terugkyk, nou besef ons, daar was soveel ruimte vir daai dieper soeke, waarin hulle toch so baie belangstel, wat hulle graag wil doen. En daai afdwaal sessies, wat hulle op ander weivelde, wil ek amper sê, na ander weivelde lei en ander belangstellings. Want elke keer sal hy teruggekom het en hy sal met ons dit bespreek het, waar hy nou maar afgedwaal het, en goeders wat hy tegengekom het, is nuwe inligting. Oh ja. Het is ook een manier van vir hulle om toch uit te vind wat, hoe leer hulle en wat een manier werk vir hulle. En, so, en wat is die eindpunt? Is dit soos een GED of is dit dan nou een hoërskooldiploma wat hulle gee dan? Een hoërskooldiploma specifiek. Die ene wat hy gevolg het, wat jy deur, wat specifiek SAVS is deur Florida Virtual School gee vir jou is met alle woorde hoërskool graad 9 tot 12. Wat jy moet voltooi met minimum 24 krediete om jou hoërskooldiploma te kry. Ja. Die ander opsie wat ook deur SAS verskaf word, maar onder 'n ander, kan ek sê, oorkoepelende fakulteit, is die Career Online, wat eers van 16 jaar uit af kan gedoen word. Ja. En dit is bietjie meer 'n gerigte studie. Dit is minder krediete wat hulle moet hê, en hulle kan selfs ook, as hulle dalk die GED gedoen het, en hulle voel,
Hulle wil eerder bietjie nog meer gerigte studie doen, soos forensies of hulle wil dalk administratief ingaan of selfs kleuterontwikkeling, dan is daar seker spesifieke gerigte vakke wat hulle dan as hoërskoolvakke neem. En die derde opsie wat beskikbaar is, is dan wat hulle noem ETAP. So SAFS is die verskaffers in Suid-Afrika vir ETAP wat meer 'n tuiskool opsie is vir ouers waar hulle nie tutors beskikbaar het of so nie. En dit lei vir jou na die GED toe of selfs die hoërskooldiploma. Dit hang af wat jy kies aan die uiteinde wanneer jy nou daardie onderrig voltooi het. Nou goed, hierdie opsie wat jou seun gekies het, gaan dit om in staat stel om na Suid-Afrikaanse universiteit toe te kan gaan. Huidiglik, soos wat ek met die akademiese hoof gepraat het van SAFS, ja, met al die dinge wat aan die gang is in ons land se wetgewing wat dit aanbetref, is die hoërskooldiploma nie dieselfde as die GED volgens USAF. Ja, dis meer spesifieke vakke en die krediete is meer. Ja, so dit is definitief, daar is definitief 'n verskil volgens sal ek ook sê in jou uitkoms. En ek dink vir 'n kind wat dalk bietjie meer akademies is, maar nie noodwendig Cambridge wil volg nie, is die Amerikaanse hoërskooldiploma 'n goeie opsie. O, goed, maar ek is baie bly om te hoor van hierdie opsie. Maar goed, ons het eindelijk hierdie afspraak nou vandag gemaak, omdat jy hierdie oulike idee het om jou dag reg te begin, as tuiskool 'n bietjie oorweldigend wil voel. Vertel vir ons daarvan. Wel, dit voel party daar nog steeds 'n bietjie oorweldigend. O, ja, het sal altyd. Ja, nee. Ons jongste het natuurlijk hierdie in die begin van die jaar so 'n bietjie vastgetrap met die idee dat mama haar juffrou is. Ja. So dit was wel baie moeilik om te oorkom. En ons het uiteindelik na die sielkundige gaan sien, die opvoedkundige sielkundige. En sy het vir ons gesê, want sy is baie ondersteunend vir tuiskolers. Sy dink persoonlik, ek moet net 'n bietjie terugstaan. En ons moet kyk of ons nie 'n tutor kan kry, wat daar net die basiese dinge kan leer. Ja. In ons huis, in ons eie omgewing, met ons eie curriculum wat ek saamstel, en my insette is nog steeds daar, en ek is in die omgewing. So ek is net nie langs haar by die tafel besig om die werk te doen of die boek te lees nie. Net om vir die kans te gee om die negatiewe verbindenis wat sy met skool gehad het, daai konnektasie weg te laat gaan, totdat sy reg is daarvoor, en dan durf ons dit weer aan. Ja. So nou is ons uiteindelik weer op die punt waar ons nou kan sê van volgende kwartaal af, sy hou nou weer van skool, want sy het uiteindelik altyd, en mama mag nou haar juffrou wees. So die idee het gekom uit daardie beginsel dat skool was vir haar te oorweldigend, selfs al was het thuis. En ek het natuurlik nou die navorser wat ek is van uit aard, het ek baie blogs gelees en 'n bietjie navorsing gedoen oor alle verskillende dinge wat mamas reg oor die wêreld doen. En die een ding wat vir my uitgestaan het was wat hulle noem die morning basket. En die morning basket is eintlik 'n baie ou konsep. Dit is iets wat ontwikkel is deur wel nie eintlik Pam Bonio nie, maar ek dink nie wat is haar naam, Cindy Rowlands. En sy het vir 25 jaar lank het sy haar eie gesin elke dag in die oggend bymekaar gebring en hulle het saam gelees en aktiwiteite gedoen en gesing en temas bespreek. En sy het so eintlik ook maar die invloed geword vir die moderne Charlotte Mason mamas en klassieke tuiskolers. Ja. Voordat hulle daardie waarde daaraan heg vir die gesin om tyd saam te spandeer en read-alouds te doen en party vakke saam te bestudeer en lewende boeke te lees. Ja. So, dit is ook 'n konsep wat deur Sarah McKenzie in haar Teaching from Rest boek beskryf word. So, dit is eintlik glad nie 'n nuwe konsep nie. Is iets wat ek net gedink het vir baie mamas wat die oggende so deur mekaar oorweldigend vind, eintlik nogal vrede kan bring in jou huis. Want nou, hoe werk dit? Vertel vir ons. Geef ons 'n voorbeeld. Ja, in praktyk is jy veronderstel om eintlik net vakke by mekaar te sit wat die gesin saam kan behandel. En jy fokus op die dinge wat mooi is en waardevol is. Nou vir ons is dit vir my, is dit die oggendtyd is vir my soos, dis amper soos 'n reiniging van jou siel.
So as jy nou opgestaan het met die verkeerde voet uit die bed uit, soos my ouma sou sê, ja, dan is die plek waar die voet weer op die rechte plek gesit word. En waar een tiener wat vandag morgen grom en die lus het noodwendig vir wiskunde of Afrikaans of Engels nie, die kans gegee word om sy eie siederistel te vind in die saamwees van die gesin. So wat ons bijvoorbeeld sal doen is, ek het een box, ek het nie een mandjie nie, wat my mamas noem het een morning basket, ek het een krat, een houtkrat, met so'n fun logo op, wat sê, this is where the fun starts, en daarin versamel ons een verskeidenheid van boeken. Goed wat elkeen van hulle in belangstel, en goed is wat ek graag sal lê, ons moet in ons dag mee begin. So onder andere het ek daar in die 10 minute Bible journey, wat een boek is van Master Books, ja, wat so 52 kort leesstukke is, wat oorsiggee oor die Bybel. So ja, ja, begin by Genesis tot aan die, van die skepping af tot aan die einde van die wederkoms. Ja. Maar dan het ek ook die Skattejag Bybel, wat nuwe, redelike nuwe Afrikaanse Bybel is, wat meer vir die jonger kinders geskep is, maar selfs die tieners vind baat daarby, want ek meen hulle vind ook maar nog hulle voete. En dit gaan oor die weggies, wat kreatuurtjies is, wat op reis is agter Jesus aan, wat ook maar ons lewensreis beskryf. Soos een skattejag, dis interessant. Skattejag Bybel, ja, so dis een volle volledige Bybel, en daar is extra bykies vir die kinders in, en studie, en feite oor waar gaan Genesis, wie is die hoofkarakters in Genesis, en sulke kort feite. En dan het ons leesboeke, ons het een paar lewende leesboeke wat ons skryf van ons boekrak af, wat natuurlijk groeiend is, maar jou net aan groei. Ek kan nie dink. Tot papa se arme sak, maar ja. So ons skryf bijvoorbeeld Dapper Kinders van Suid-Afrika van die rak af, en die Groot Afrikaanse Heldeboek, en lewende boeke soos Om die Wêreld in 80 Dae, Just So Stories van Rudyard Kipling, en ander boeke wat bietjie meer wetenskaplik is, maar wat nog steeds op 'n skryftrand geskryf is, soos bijvoorbeeld How Many Animals Were There on the Ark, wat ook deur Master Books is. En dan het ons 'n verskeidenheid ander boeke, goeders wat ons graag sal wil doen, soos musiek, wat ons nie dalk altyd kans voor kry nie, of net musiek agtergrond, nie noodwendig musiek les nie. Die geskiedenis. O, ja, ja, of selfs net verryking, muziekverryking, ja. En om hulle belangstelling te prikkel in klassieke muziek of so, het ons 'n 15 minute kursus wat online is, wat is ook sommer in die mengsel ingooi, of ons vat Osborne's Introduction to Music en ons lees een stuk daar uit, maar ons wissel dit af. Ja. So daar is gewoonlik bijvoorbeeld sê maar 2 boeke wat oor muziek handel, en 2 boeke wat die Bybel behandel. Tenminste so 5 leesboeken. En dan is daar nou iets anders wat ou moet bijvoorbeeld voldoen is Be a Young Entrepreneur, wat een leesboek is, klein, dun leesboekie, maar kleinsis kan ook verstaan wat die terminologie is wat daar is, so sy kry ook so 'n bietjie entrepreneurs onderrig in die oggend. En dan een ding wat ek dadelik aangegryp het toe ons begin het met die tuiskool, is die Big Life Journal. Nou dit is een growth mindset journal. Ja. Het gaan oor om vir hulle positieve ingesteldheid te ontwikkel. Iets wat so moeilik is deesdae, want in vandagse tyd is dit so maklik vir kinders om negatief te raak, as hulle iets toch nie kan regkry. Ja. En ons ouers wat ook maar meestal gejaagd is, kan baie keer dit miskyk en dit agterlaat. So ek het dadelik toe dit teekom, het ek die geleentheid aangegryp en sommer die PDF afgenaai. En nou het daar 'n tienerjoernaal ook nou bekendgestel. Hulle het om nou, ek dink eintlik, hy moet nog geloods word. Dit was een van hierdie Kickstarter projekte wat nou geloods was. Ja. So hy is nog nie, ek dink nog nie, ek het hom ontvang nie. Maar dis werklik iets wat ons net eintlik, dit hang af hoe ons skedule werk. Want wat ons doen met die oggendboks of krat of mandjie, is ek gebruik een loop schedule, soos wat die Amerikaners dit noem. Ja. Nou, loop schedule stel jou in staat om aan alles te raak, maar nie elke liewe dag dieselfde ding nie. En jy versprei dit, en dit help om daai oorweldigende gevoel net bietjie weg te vat.
Maar goed, so jy wacht nie tot jy met die verkeerde voet uit die bed uit opgestaan nie. Jy doen is een soort van proactief. Elke oggend begin jy daarmee. Elke oggend het letterlijk nog net 3 weke van ons hoërskool gebeur. Ons probeer ten minste om 3 oggende van die week te sorg op hierdie stadium dat het wel gebeur. En hoe lang dan? Ons visie is 5 dae week. Oh. Hoe lang? Dit hang af. Ons begin gewoon het tuiskool, ons onderrig, ons formele, sê maar, wiskunde en wetenskap in Afrikaans, begin ons so 9:00 in die oggend. So hulle moet so, van 7:30 af moet hulle reg wees vir ontbyt, en dan so 8:00, dan versamel ons saam op die bank, of sommer op die, by die kombuis, terwyl ek besig is om vir ontbyt te gee, en dan kan Oubert saam vir ons een stukje lees, of Michaela bespreek die prentjies wat sy in die boek sien, en vertel vir ons haar weergawe van wat sy waarneem, en dan van daar af, dan sal ons 15 minute vat en story lees, of ons sal een halfuur vat en Bybel bespreek, en ons sal in diepte gaan, en ons sal, hulle sal vrae hê wat hulle vrae, en ek sal selfs vrae hê wat ek vir hulle kan vrae, of ons kan dinge bespreek, en goed, wat is jy mooi oor weet nie, kan ons notas van maak, en ons kan dit gaan opsoek. Dit is so oulik, jy begin die dag op 'n positieve noot, so allemaal sy koppe is dan skoon en reg. Ja, want ons het hoofsaaklik, aan die begin het ons begin met wiskunde. Die idee was, ons begin met wiskunde. Want allemaal is nou fris en vars, nee? Allemaal is fris en vars, en wiskunde moet heel oogend in die gebeur. En dit was kopstamp tot aan die einde van die laaste dag, wat ek besluit het, geen wiskunde heel eerst in die dag mee. En dit het so groot verandering net in gesindheid veroorsaak. Selfs met mama. Mama het besef dat, dat die lewe is nie een wedren. Die lewe is eerder een journey. En ons moet elke oomblik daarvan geniet. En dit help toch nie om in die oggende met een gemorene gekreun te begin en dan hou dit so aan tot hier by 11:00 in die oggend nie. So, dit was my hoofsaaklike uitkomst is om vir almal net 'n bietjie vrede te gee. Want dit is toch om ons al huis te gebring. Maar dit is so oulik. En jy sê dit het 'n verskil gemaak. Jy kan dit sien. Dit definitief 'n verskil. En dit gee hulle ook 'n lus om bietjie meer uit te vind. Hulle nou soos byvoorbeeld oor die diere in die ark lees. Of ons sal oor die dinosaurusse lees. En dinosaurusse is toch nogal 'n onderwerp wat die mense baie oor kan wonder. Is dit wel iets wat bestaan het, en wanneer was die dinosaurusse daar, en dit laat hulle weer uit na iets anders toe. So nou begin hulle soek in ander boeke, wat nie deel is van ons krat nie. En dit gee ons aanleiding dalk vir ons dag, om eerder vandag te fokus op bietjie meer wetenskap. Of ons fokus op die uiteinde dalk op 'n bietjie meer natuurstudie. En as dit mooi sonskyn is, en die wind waai ons nie heeltemal weg nie, dan gryp ons eerder ons joernaal en ons klipbord en ons stap eerder uit. En agter ons huis is daar 'n tuin, 'n natuurlike tuin. So dan sal ons eerder in die tuin invaar en blomme gaan soek en goggaatjies en kyk na die inheemse plante wat hier groei, as wat ons 'n stresvolle oggend ervaar. Totdat hulle reg is en hulle voel, okay, kom ons doen 'n bietjie akademiese werk, soos hulle sê. Wat wiskunde is en hulle tale. Wow, dit maak dink is wonderlik. Dit is net 'n ander manier van dink. Ek smal daaroor, ek hoop dit gaan vir baie ma's inspirasie gee. Ek wil nou oor nog iets gepraat het. Jy het op Facebook het jy initiatief dat jy lys die curriculum of van die produkte wat beskikbaar is. Jy het so 'n diens wat jy doen, het jy nie? Vertel 'n bietjie daarvan. Toe ons laas jaar die reis begin het van tuiskool, was dit nog altyd een van my groot passies was skryf. En ek het as klein dogtertjie het ek baie gehou van skryf, maar die lewe druk mense aan 'n koers, en so het ek as student uiteindelik iets heeltemal anders gaan studeer, en gekwalifiseer as 'n interieurontwerper, vir 5 jaar lank op universiteit deurgebring, wow. En al die lees en die liefde vir boeke het ek wel gebruik, ek het goeie navorsing gedoen, maar ek het nie my passie heeltemal verloor nie. En toe, so 'n paar jaar terug was ek in 'n
ongeluk gewees. En ek het net besef, die lewe is baie kort. En mens moet aangryp wat mens het. En toe het ek maar my pen gegryp en ek het aan 'n kompetisie deelgeneem. En 'n internasionale kompetisie, so ek moes nog Engels ook skryf, wat nie eens my moedertaal is, nie. Ja. Ja, maar net vir die lekker en om myself bietjie uit te daag. En op die uiteinde het ek derde geëindig. Wow! Internasionaal nogal, geluk! Baie dankie. En niks is gepubliseer nie, maar dit het vir my die wete gegee dat ek kan wel skryf as dit is wat ek iets is wat ek graag sal wil navolg. So met ons tuiskool reis het dit nogal na my hart gelê om 'n produk te ontwikkel vir my eie kinders en iets te skryf oor dat daar 'n redelike leemte in die Afrikaanse mark is om nog steeds hulle moedertaal vir hulle as onderrigmedium te gebruik. Nou, die reis het ons nogal besig gehou, so ek is nog steeds besig om produkte te ontwikkel en ons nog steeds nie iets wat beskikbaar is vir verkoop of verspreiding nie. Maar ek glo vroeg 2019 gaan daar uiteindelik iets wees wat die lig sien. En dit is bietjie gerig, so in ons passie is nogal reis. Dit is ons reis is ons tuiskool reis en ons reis die wil graag die wêreld reis. En ons reis op hierdie stadium af van die huis af. So ons doen geografie en dit was my hoofsaaklike inspirasie is om 'n geografie Afrikaanse kurrikulum vir die kinders te skep wat hulle in hulle eie taal kan bestudeer en nie noodwendig Engels hoef te doen. Ja. So dit sal hopelik die eerste produk wees wat die lig sien. Maar uit dit uit het ek besef daar is so 'n leemte in die Afrikaanse mark dat daar ook baie ouers is wat vra net soos wat ek ook maar gevra het aan die begin en gesoek het, maar oor dat ek nie sommer iemand is wat daarvan hou om vir hulp te vra nie, wat seker 'n slegte ding is baie keer. Soek ek graag totdat ek 'n oplossing kry. Of ek probeer dit uit en as dit nie werk nie dan probeer ons iets anders. Nou partykeer is dit tot die nadeel van jou kinders want hulle gaan deur 'n paar dinge totdat jy die regte ding vind. Maar dan weet jy ten minste dit is iets wat werk. So met dit het ek gevoel ek sal graag my Facebookblad as 'n platform wil gebruik vir ander ouers wat na inligting soek en wat graag wil weet hoe iemand 'n sekere kurrikulum ervaar het. En nie noodwendig om 'n kurrikulum sleg te maak nie, maar om vir ouers 'n wyeer idee te gee van waaroor gaan dit. Mm-hmm. Want jy kry partykeer 'n sampelblad of 3 bladsye of so van 'n kurrikulum wat jy kan bestudeer, maar dit gee jou nog steeds nie werklik 'n in-diepte idee van gaan dit vir my werk en wat was positief uit dit uit, wat het ander mense ervaar nie. En dit was my hoofinspirasie is om so 'n tipe diens te begin verskaf wat ook vir die ouers 'n platform is waar hulle self kan voel nou wat nog nie regtig gebeur het nie. Ek het nog nie so baie followers nie, maar ek glo dit sal daarby uitkom dat hulle ook die vryheid het om vrae te vra op my Facebookblad en ook ander kurrikulum self te lys wat hulle ervaar het vir hulle gesinne werk en wat dalk ook nie bekend is nie. Kan jy dalk daai bladsy se naam gee of dan sit ons dit op die skerm met die onderhoud. Dit is Qubits Kids Edu. Ja. En Qubits met 'n C. Goed. Ek gaan dit sommer op die skerm dan ook sit dat almal dit kan sien. So dis die naam van die Facebook bladsy. Moet hulle vra om aan te sluit? Is dit 'n geslote groep? Nee, dit is 'n publieke groep. Daar is wel 'n gemeenskapsgroep wat geslote is. So as daar 'n mamma is of 'n pappa of 'n ouma of 'n oupa wat hulle kinders tuiskool en wat eerder nie op die groep op die Facebook blad iets wil vra nie, maar wat dalk eerder in die groep wil iets vra, dan kan hulle daarby aansluit. Goed, maar hulle kan gerus ons blad volg en dit dop hou, want daar gaan definitief in die toekoms vry beskikbare kurrikulum wees in Afrikaans en selfs paar goeders in Engels en dan natuurlik ook wanneer ek nou begin produkte bemark, sal dit my eerste plek wees waar ek dit op sal adverteer. Want dit klink baie opwindend, jy moet ons asseblief op hoogte hou. Want dis soos jy sê, daar is nie vir geografie in Afrikaans, is so min. Het wat 'n program is, wat so 'n soort van riglyne kan gee, wat 'n reis daarvan maak. So ek is baie opgewonde, dit klink baie oulik.
Ons sien ook baie dan uit. Ons het so vinnig al net so stukkie stukkies daarin begin werk, maar omdat dit nog nie voltooi is nie, is dit in ons program ingewerk vir die 2019 jaar. En dit dek nogal 'n groot ouderdomsgroep. Dit het twee vlakke wat dit dek, so jou 9-jarige tot jou 11 of 12-jarige kan een vlak doen en dan jou hoërskoolleerling, sal ek sê van 13 tot 16, selfs 17, kan dan bietjie meer in diepte delf in verdere areas. So ek gaan beide my kinders op die reis laat klim saam met my en ons gaan geografie aanpak as 'n reis en nie as 'n vak nie. Dit klink baie opwindend, jy moet asseblief klaar maak. Stefanie, ek dink ek moet jou laat gaan want jy moet jou dogtertjie gaan haal en by die see, by Eysterfontein. So hy het vandag 'n bietjie pottery. So mamma moet nog in Eysterfontein uitkom. Totsiens. Verskriklik dankie, dit was 'n wonderlike onderhoud. Baie dankie dat jy tyd gemaak het. Waardeer dit. Baie dankie Marissa dat jy dit vreeslik is wonderlik om jou te kan gesels.